Die vals kodlingmot, algemeen bekend as FKM, is 'n steenvrugplaag uniek aan Afrika. En so ook 'n sekere spesies van vrugtevlieg wat in Afrika gevind word. Hierdie plaag kom nie voor in die meeste lande waarheen Suid-Afrika vrugte uitvoer nie. Hierdie lande wil nie die kans vat dat hierdie plaag na hulle lande toe versprei nie. Hulle verdra dus geen FKM of vrugtevliegbesmetting in vrugte wat na hulle lande toe kom nie. Dit is baie belangrik dat ons in Suid-Afrika alles in ons vermoë doen om te voorkom dat vrugte wat besmet is met FKM of vrugtevlieg uitgevoer word na hierdie lande. As ons nie daaraan slaag nie, kan hierdie uitfoormarke gesluit word en steenvrugboerdery in Suid-Afrika kan groot skade ly. Monitering van vrugte in die boord en inspeksie van vrugte in die pakhuis vir FKM en vrugtevliegbesmetting is uiters belangrik. Om te voorkom dat besmette vrugte uitgevoer word, as 'n persoon verantwoordelik vir monitering en inspeksie, het jy een van die belangrikste take op die plaas of in die pakkers. As jy nie besmette vrugte identifiseer nie, is dit waarskynlik dat besmette vrugte uitgevoer sal word. Hierdie vrugte kan dan afgekeur word in die uitvoermark en daardie land kan dan weier om enige verdere vrugte uit Suid-Afrika te aanvaar. As dit gebeur, Sou suid-Afrikaanse steenvrugplase hulle deursluit en baie mense sal hulle werk verloor. Moneteerders en inspekteurs moet flink wees. Die regte houding hê, goeie sig hê en die belangrikheid van hulle taak goed verstaan. As ook goed opgelei wees om die werk te doen. Jy moet ook gesertifiseer word as 'n moneteerder of inspekteur en behoort ook gereeld getoets te word. In hierdie module kyk ons eerstens in detail na VKM en vrugtevlieg, die twee plaaginsekte waarna jy op die uitkyk moet wees wanneer jy uitvoersteen vrugte inspekteer. Jy moet weet hoe hulle lyk, like, wat hulle lewensiklusse is en wat jy waarskynlik sal sien wanneer jy na hulle soek. Daarna sal ons kyk na die regte manier om boorde te monitor en om pakhuisinspeksies te doen. Ons sal ook na ander plaae kyk wat jy mag tekom tydens inspeksies. En wat jy dalk met valskoddelingmot en vrugtevlieg kan verwar. Die valskoddelingmot het vier oorhoofse lewensfases, naamlik die eier, die larwe, die popie en die volwasse of mot. Die mot is slegs aktief in die nag en lê eiers op die vrug na paaring. Die eier, wat baie klein en moeilik sigbaar is, broei uit En lewer 'n piepklein larwe wat net langer as 1 mm is. Die larwe dring deur die skil van die vrug en begin voed op die pulp. Die larwe groei deur vyf larvale fases in die vrug. Die volgroeide larwe verlaat die vrug en dring die grond binne waar hy in 'n papie verander. Die papie ontwikkel in die grond totdat die mot uiteindelik uit die papie tevore kom, wat die lewensiklus weer begin. Afhangende van die seisoen en temperatuur, kan die lewensiklus van eier tot volwassene enige iets tussen 32 dae en 2 maande in die somer duur en tot 4 maande in die winter. Jy moet die volwasse VKM-insek met gemak kan identifiseer, want jy gaan hulle in die lokvalle moet tel. Let op die kleure en merke van die insek in hierdie fotos. Soos met VKM, het die vrugtevlieg ook vier oor hoofse lewensfases, naamlik die eier, larwe, papie en volwasse vlieg. Die volwasse wyfie vrugtevlieg boor deur die skil van die vrug met haar lêboor en lê eiers in klein pakkies net onder die skil. Wanneer die larwes uitgebreek het, boor hulle dieper in die vrug en voed op die pulp. Wanneer die larwes volwasse is, verlaat hulle die vrug en verander in papies in die grond. Volwasse vlieë kom uit die papies om die lewensiklus voort te sit. Die vrugtevlieg se lewensiklus kan enige iets van 3 weke tot 3 maande duur, afhangende van die weerstoestande. Dis die kortste in mit somer. Jy moet ook die volwasse vrugtevlieë kan identifiseer, want jy sal hulle in die lokvalle moet kan tel. Verskillende spesies kan in areas waar steenvrugte geproduseer word voorkom. In hierdie fotos kan jy voorbeelde van hierdie spesies sien en in detail sien hoe hulle lyk. Dit is nie so belangrik dat jy die verskillende spesies vrugtevlieg kan uitken nie. Maar dit is baie belangrik dat jy vrugtevlieë kan onderskei van ander insekte wat in die lokval kan wees. Daar's drie take betrokke by monitering en inspeksie vir VKM en vrugtevliegbesmetting op die plaas en in die pakhuis. Die eerste taak is boordmonitering. Wat die monitering en aantekening van die vlak van FKM en vrugtevliegbesmetting in die boorde behels deur lokvalle te gebruik en vrugte te ondersoek. Die tweede taak is pakhuisafleweringsinspeksies, waar 'n vrugmonster geneem word van die vrugte uit elke boord soos dit ontvang word by die pakhuis en die vrugte in die monster dan ondersoek word vir FKM en vrugtevliegbesmetting. Die derde taak is pakklyn gradering en sortering. Waartydens vrugte op die pakklyn nagegaan word vir simptome van besmetting en besmette vrugte verwyder word. Buurmonitering behels die ophang van lokvalle met lokaas vir VKM en vrugtevlieg. Die aantekening van hoeveel VKM motte en vrugtevlieë in die valle gevang is. Die kies van databome vir vruginspeksies. Die inspeksie in die seksie van vrugte van databome en vrugte wat onder die boom geval het. Die aantekening van hoeveel vrugte met VKM en vrugtevlieg besmet is en die rapportering van die bevindinge aan plaasbestuur. Lokvalmonitering vir VKM begin met blomblaarval en hou aan tot die laaste kultivar geoes is. In boorde met 'n geskiedenis van VKM besmetting moet lokvalle egter gemoniteor word vanaf knoopswel tot blaarval. Vir vrugtevlieg monitor ons lokvalle vanaf blomblaarval en hou aan tot blaarval van die laaste kultivar. FKM en vrugtevlieg lokvalle moet ook in areas in en om die boerd geplaas word waar daar ander bome is wat FKM en vrugtevlieg mag lok. Dit sluit in huistuine, rivierbeddings en ander vrugteboorde soos sitrusboorde. Hierdie lokvalle moet reg deur die jaar gemonitor word. Lokvalleesings moet weekliks geneem word op dieselfde dag van die week. As jy nie die leesings op die aangewese dag in 'n spesifieke week kan neem nie, doen dit so gou as moontlik daarna. Ons doen 3 vruginspeksies op 6 weke, 4 weke en binne 10 dae voor die beplande begin van die oes. Ter voorbereiding vir boordmonitering word boorde in blokke van ongeveer 2 hektaar verdeel. Lokvalmonitering en vruginspeksies word dan in hierdie blokke gedoen. Die blokke moet op 'n kaart van die plaas gemerk en genommer word. As dit nie moontlik is om die boorde in perfekte 2 hektaar blokke te verdeel nie, kyk in die riglynboekie vir verskillende scenario's en raad oor hoe om kleiner en groter blokke te hanteer. FVKM en vrugtevlieg lokaas word in lokvalle gesit. Daar's twee tipe lokvalle, naamlik deltavalle met gomvalle waarin die insekte vassit en emmervalle met gif wat die insekte doodmaak. Deltavalle of emmervalle kan vir vrugtevlieg gebruik, gebruik word, terwyl net deltavalle vir FVKM gebruik word. Alpaarte lokvalle met verskillende lokaase word vir vrugtevlieg en vkm gebruik. Die plaasbestuurder sal jou inlig omtrent watter lokaas vir watter plaag gebruik moet word. Daar is ook meer inligting hieroor in die riglynboekie. Plaas een vkm lokval en een vrugtevlieg lokval in elke 2 hektaar blok, in die middel van die blok as die blok op redelike gelyke grond is. In 'n blok wat skuins lê, Plaas die lokvalle 2/5 onder die hoogste punt van die blok geplaas. Merk die lokvalle met die blok en lokvalnommers en merk die boom en die ry waarin die lokvalle is sodat jy die lokvalle maklik weer kan kry. Moenie die lokvalle rondskuif nadat jy dit geplaas het nie. Hulle moet in dieselfde plek in die boord bly vir die hele monteringstydperk. Plaas die FKM lokvalle op 'n hoogte van 1,8 meter en vrugtevlieglokvalle op 1,5 meter. Sit lokaas en gif in die lokvalle volgens die bestuurder se instruksies terwyl jy rubberhandskoene dra. Jy moet altyd rubberhandskoene dra as jy met lokaas en gif werk om jouself te beskerm en om kontaminasie van die lokvalle te vermy. Smeer die draaitjies van die emmervalle met olie of petroleumgelly om mure uit die lokval te hou. En te keer dat mure die vrugte vleë Uit die lokval dra. Danke en blare moenie aan lokvalle raak nie. Die openinge moet skoon en oop wees. Onthou ook lokvalle in ander vrugteboorde, huistuine en rivierbeddings wat naby jou teikenboorde is te sit. Neem alle lokvalleesings elke week op dieselfde dag in diens die lokvalle soos vereis vir, vir behoorlike instandhouding. Om leesings te neem Vat jou knebbord met opnamevorm en pen saam. In plaas van pen en papier kan 'n elektroniese toestel vir datavaslegging ook gebruik word om jou moniteringresultate aan te teken. As jy lokvalle dien, sal jy ook gomvelle, lockars, gif en rubberhandskoene benodig. Om lesings van deltavalle te neem, haal die gomvel uit en tel die vkmotte of vrugtevlieë op die vel. Maak seker dat jy net die teiken insekte tel en nie ook ander insekte wat dalk in die lokval mag wees nie. In hierdie voorbeelde kan jy die verskille sien tussen die teiken insekte en ander. Nadat jy die insekte getel het, haal hulle van die gomvel af en krap die vel met 'n stokkie om die stof te verwyder. Teken die aantal vkm of vrugtevliee wat jy in die lokval gekry het aan. Om lesings van die emmerval te neem. Tel die vrugtevlieë in die lokval en maak seker dat jy nie ander insekte ook tel nie. Onthou dat emmervalle slegs vir vrugtevlieë gebruik word, nie vir KRM nie. As jy klaar getel het, maak die lokval leeg en gooi al die dooie insekte weg. Tik die aantal vrugtevlieë wat jy gekry het aan op 'n vorm. Die diens van lokvalle behels die vervanging van die lokaas, die gif in die emmervalle en die gomvalle in die deltavalle. Hoe gereeld gif en lokaas vervang moet word, hang af van die soorte wat gebruik word. Lees die produketikette en vra jou bestuurder vir advies. Gomvelle in die deltavalle moet vervang word wanneer hulle vuil is met insekte en stof of nie meer taai is nie. Voor-inspeksies word gedoen om 'n idee te kry van die vlak van VKM en vrugtevliegbesmetting in 'n boot. Ons doen 3 inspeksies: 6 weke, 4 weke en binne 10 dae voor ons begin plant. Gebruik die selledatabome vir elkeen van die 3 inspeksies. Kies in merk 25 bome in elke 2 hektaar blok. Die bome moet ewe redig deur die blok versprei wees. Byvoorbeeld, as die blok vierkantig is, kies vyf rye ewe redig deur die blok versprei en kies dan vyf ewe redig verspreide bome in elke ry. Merk die bome duidelik met lint en merk ook die rye sodat jy die bome weer maklik kan kry. Vir vruginspeksies benodig jy 'n knipbord met 'n opnamevorm en 'n pen of 'n elektroniese toestel, kratte, bokse of sakke om vrugte in bymekaar te maak, 'n vergrootglas of koplus met ten minste 2,5 keer vergrotings en 'n skerp mes. Neem ook 'n paar monsterflessies met 'n 70% alkoholoplossing saam in geval jy 'n inseklaboratorium toe moet stuur vir identifikasie. Maak al die vrugte wat onder die databoom lê bymekaar in jou krat. Gis dan 10 vrugte lukraak aan die databoom en kyk of jy enige tekens van FKM en vrugtevliegskade kan sien. Dit sal heel waarskynlik steekmerke of tekens van penetrasie deur die larwes wees. Indien jy enige skade sien op die vrug, pluk die vrug vanaf die boom en hou dit apart van die vrugte wat jy opgetel het. Neem die vrugte wat jy opgetel het onder die boom een vir een en kyk vir steekmerke en letsels. Sny 'n dun skyfie op die plek waar jy die steekmerk of letsel sien. Kyk vir FKM eiers of larwes, vrugtevlieg eiers of larwes en vir ander tekens van besmetting deur larwes. Gebruik jou vergrootglas of koplus om van nader te kyk. Hou aan om dun skyfies te sny en inspekteer die vrug na elke sny. Hou aan om die vrug so te sny totdat jy nie meer skade sien nie. As jy klaar is met die vrugte wat jy opgetel het, kyk na die beskadigde vrugte wat jy gepluk het en sny en inspekteer hulle op dieselfde manier. Vir elke databoom, teken die aantal vrugte aan wat met FKM of vrugtevlieg besmet is. Hou aparte rekords van vrugte wat jy opgetel het onder die boom en vrugte wat gepluk is uit die boom. 'n Vrug word aangeteken as besmet met FKM as hy dooie of lewendige FKM larwes of FKM eiers op of in die vrug is. Die volgende kan ook tekens wees van besmetting deur FKM larwes: tonnels wat deur larwes veroorsaak word, miskorrels en kopkapsules. Vrugte word aangeteken as besmet met vrugtevlieg as daar dooie of lewendige vrugtevlieg larwes of vrugtevlieg eiers in of op die vrug is. Dit is belangrik dat jy vrugte wat besmet is met FKM en vrugtevlieg akkuraat identifiseer en dat jy nie besmetting deur ander plaaginsekte daarmee verwar nie. Ander soorte larwes wat jy in die vrug mag sien, wat jy dalk kan verwar met FKM en vrugtevlieg, is asynvlieg en ander vlieglarwes. Keverlarwes Koesterse vrugtemot larwes. Peerbladroller larwes. Een codlingmot larwes. Voordat ons kyk na hierdie larwes, moet jy mooi weet hoeveel KVM en vrugtevlieg larwes ly. Die jong KVM larwe is wit met 'n swart kopkapsule en is net langer as 1 mm. Soos hulle ouer word, word die larwes donkerder. Eers afwit en later heeltemal pink. Die volwasse larwe is 15 tot 20 mm lank. Jong vrugtevlieglarwes is deursigtig met ligte mondhake. Die ouer larwes is roomwit met swart mondhake wat uitsteek. Op hierdie stadium is die larwe ten minste 5 mm lank. Vrugtevlieglarwes het nie 'n harde kopkapsule nie. In die liggaam vernou tot 'n punt by die monddele en is afgeplat aan die sterkant. As larwe donker is, is hulle dood. As syne vlieglarwes lyk amper soos veral jong vrugtevlieglarwes. Die grootste verskille is dat die asynvlieglarwe nie die afgeplatte sterkant van die vrugtevlieglarwe het nie en dat hulle gewoonlik 'n bietjie kleiner, so 2.5 tot 4.5 mm lank is. Sapkewerlarwes het 'n donker kopkapsule, soos VKM, maar verskil van VKM in dat hulle kolletjies op die liggaam het, gefurkte stertte het en nie pink is nie. Oosterse vrugtemotlarwes lyk amper net soos VKM larwes, en dit is onmoontlik om tussen die twee te onderskei met die blote oog. Peerbladroller en koddelingmotlarwes kan ook verwar word met VKM larwes, maar hulle kom selde op steenvrugte voor. Om seker te maak, het mense eerder 'n mikroskoop nodig om dit te onderskei. Versamel en bewaar alle motlarwes wat jy kry in monsterflessies met 'n 70% alkoholoplossing. Merk die monsterfles met die details van die plek, insluitend die plaasnaam en boord- en bloknommer, asook die vrugsoort, kultivar, versameldatum en kontakbesonderhede. Dit moet laboratorium toe gestuur word vir identifikasie. Details van hierdie proses is in die riglynboekie. As u onseker is oor enige ander larwes, versamel, bewaar en stuur hulle ook vir identifikasie op dieselfde manier. Teken jou moniteringbevindinge in 'n standaardformaat aan wat al die nodige inligting bevat, wat die volgende insluit: Die besonderhede van die persoon verantwoordelik vir monitering. Die datum van monitering en die besonderhede van die boord wat gemoniteer word. Twee tipe vorms word gebruik: een vir lokval moniteringdata en een vir vruginspeksiedata. Op die lokval moniteringopnamevorm tikken die aantal VKM of vrugtevlee wat jy in die lokvalle gekry het aan. Die vruginspeksiedataform word gebruik om die aantal vrugte besmet met FKM of vrugtevlieg aan te teken. Dit wil sê al die vrugte met lewende larwes, dooie larwes, eiers en tekens van besmetting. Nadat jy die data versamel het, rapporteer die besmettingsvlakke aan die plaasbestuurder en gee hom die voltooide opnamevorms. Nadat vrugtige oes is, word vrugte afgelaai by die pakhuis in kratte of plukkiste. Vir vrugte om goedgekeur te word vir uitvoer na Europa, moet 'n monster van die vrugte uit elke boord deeglik ondersoek word vir FKM en vrugtevliegbesmetting. Jy benodig 'n knipbord met opnamevorm en pen of 'n elektroniese toestel. 'n Krat, 'n vergrootglas of koplus in 'n skerpmes. Hou ook monsterflessies met 'n 70% alkoholoplossing byderhand in geval jy larwes vir laboratoriumidentifikasie moet stuur. Soos vrugte by die pakhuis aankom, moet jy 600 vrugte uit die eerste aflewering in 'n kalenderweek, dis nou maandag tot sonderdag, van elke boord inspekteer. Dit beteken dat 'n vrugmonster geneem word uit al die kratte of plukkuste. Op die eerste dag van die week waarop vrugte van 'n boerd ontvang word. Die vrugmonster moet so ewe redig as moontlik geneem word uit al die kratte of plukkusse van uit 'n boerd. Byvoorbeeld, as ses kratte vrugte ontvang is, dan moet 100 vrugte uit elke krat gekies word. Dit is belangrik dat jy vrugte oral uit die krat of pluk kies en nie net uit een plek nie. Dis verder belangrik dat vrugte ewe kansig gekies word en nie net vrugte wat beter lyk of meer skade het nie maak die vrugte vir jou monster bymekaar in 'n aparte krat of houer maak 'n aantekening van die besonderhede van die boord en die datum van inspeksie op die opnamevorm indien die oestydperk van 'n boord verlanger as 1 kalenderweek aanhou met ander woorde as vrugte nog van dieselfde boord geoes word na Sondag moet nog 'n vrugmonster geneem word van die eerste aflewering in die volgende week op dieselfde manier as die eerste monster. Ons inspecteer die oppervlak van elke enkele vrug in die monster sorgvuldig deur die vrug te draai in jou hand en dit van alle kante te bekyk en te soek vir enige merke of letsels wat kan aandui dat die vrug moontlik besmet is. Jy mag dalk nodig hê om jou vergrootglas of koplus te gebruik. Dit is behulpsaam om inligtingskaarte met die simptome van vrugtevlieg, 'n FKM-besmetting in die inspeksiearea te hê, sodat jy die hele tyd herinner word aan waarvoor jy op die uitkyk moet wees. Al die vrugte wat jy dink dalk besmet mag wees, moet eenkant gesit word vir ontleding. As jy nie seker is dat 'n merk of letsel besmetting aandui nie, sit dit steeds eenkant. Dis beter om 'n groot klomp skoon vrugte oop te sny eerder as om selfs net een besmette vrug deur te laat. Jy moet mik om eksterne inspeksies goed te doen sodat jy 'n hoë standaard kan handhaaf om besmetting in vrugte raak te sien. Nadat jy die vrugmonster geinspekteer het, kyk nog 'n keer mooi na al die vrugte wat jy eenkant gesit het om seker te maak dat die vrugte wel besmet is. Vat die vrugte wat eenkant gesit is een vir een en sny 'n dun skyfie by die merk waar daar moontlik besmetting is. Inspekteer die vrug vir FKM larwes, vrugtevliegeieiers of larwes en ander tekens van besmetting deur larwes. Hou aan om dun skuiwies te sny en inspekteer die vrug na elke sny. Hou aan sny totdat jy nie meer enige skade sien nie. Tekens van besmetting deur FKM larwes is tonneling, miskorrels en kopkapsules. Jy sal egter die vrug slegs aanteken as besmet met FKM as jy lewende larwe in die vrug kry. Die tekens is blote aanduiding van waar om te kyk vir die larwe. Vir vrugtevlieg sal jy besmetting slegs aanteken as jy lewendige vrugtevlieglarwes of vrugtevliegeiers kry. Soos bespreek in die vorige afdeling, sal jy miskien larwes van asynvlieg of ander vlieë, kiewers, oosterse vrugtemot, peerbladroller en kodlingmot in die vrug kry. Jy kan hierdie larwes miskien verwar met vrugtevlieg of FKM larwes. Hersien asbief die vorige afdeling waar ons na die verskille tussen hierdie spesies gekyk het. Raadpleeg ook gereelde identifikasiekaarte. Onthou om alle motlarwes bymekaar te maak en laboratorium toe te stuur vir identifikasie. Teken die bevindinge van jou inspeksie aan in 'n standaardformaat wat al die nodige inligting bevat soortgelyk aan die een wat gebruikers tydens boordmonitering. Noteer VKM besmetting slegs as jy 'n lewendige VKM larwe kry. En teken vrugtevliegbesmetting apart aan as jy lewendige vrugtevlieglarwes of vrugtevliegeiers kry. Rapporteer jou bevindinge aan die pakhuisbestuurder en gee hom die voltooide vorms. Die doelwit van 'n pakhuis is om vrugte te sorteer, gradeer, behandel en verpak vir uitvoering. Gradeerders is verantwoordelik daarvoor om alle vrugte te identifiseer en te verwyder wat onaanvaarbare merke en letsels het, insluitende tekens van plaag of siektebesmetting. Dit sluit vrugte wat besmet is met FKM of vrugtevlieg in. Die sortering en graderingstafel in die paklyn moet toeganklik en goed belig wees. Soude die gradeerder al die vrugte kan inspekteer en besmette vrugte en vrugte met letsels kan raak sien en verwyder. Dan moet ook plakkate wees by die graderingsstasies wat die mees prominente eksterne simptome van besmetting wys. Dit is die gradeerder se verantwoordelikheid om elke vrug op die paklyn vinnig en akkuraat te inspekteer. Kyk na nou die vrugte soos dit by jou verbygaan op die graderingstafel. As jy enige tekens van besmetting sien, tel die vrug op en bekyk dit van naderby. As jy selfs die kleinste merkie kry wat besmetting mag aandui, verwyder die vrug en gooi hom uit. Geen vrugte van hierdie aard mag gepak word vir uitvoer nie. Die moneteerder, inspekteur of gradeerder kan die plaas sink of red, afhangende van of hy of sy hulle werk goed of sleg doen. As 'n moneteerder of inspekteur Moet jy alles in jou vermoë doen om die vrugte wat besmet is met FKM en vrugtevlieg te identifiseer. Deur besmette vrugte te identifiseer en te verwyder, help jy om die kans te verminder dat besmette vrugte uitgevoer gaan word, wat van groot belang is vir die sukses van die Suid-Afrikaanse steenvrugbedryf.